ons is in U naam vandag by mekaar en vergader. En ons weet, Heer, dat U woord vir ons sê, waar een of meer in my naam vergader, daar is ek ook. So ons wil U ook vandag welkom heet in ons midde. Ons is vandag, Heer, in die teenwoordigheid van 'n heilige en 'n goeie God. En ons bid, Heer, dat ons U teenwoordigheid en die helende krag en die hoop en die versorging, dit wat U vir ons aanbied en dit wat U is, die karakter, sal raak proe en raak leef. Mag, Heer, dit nie net 'n ervaring wees wat vir ons interessant is nie, maar mag dit 'n lewensveranderende oomblik wees. Ons bid dit in U heilige naam. Amen. Goeiemôre almal. Dit is lekker om so baie gesigte hier in die kerk te sien. Dit is die beautiful ding van Randendal. Daar is altyd 'n goeie kompliment van mense hier wat hier is om te worship en te praise en te kere te gaan. Die liedjie wat ons vanoggend mee gaan saamsing, mee gaan open, is Everlasting God. En ek weet nie van julle nie, maar mens kom partykeer by 'n plek waar jy dink, maar weet jy wat, hier is God nie. Ek het so 'n moeilike situasie, dit voel vir my, hier is God nie. Of in hierdie tyd is God nie hier nie, hoe kan hy wees as ek voel soos wat ek voel? En is miskien goed om vanoggend luidkeels te sing, but he's ever present in everything, every time, everywhere. En jouself daaraan te herinner, elke keer wat jy hierdie week so voel, dat jy voel hy is dalk bietjie ver om te sê, he is everlasting, ever present, always there. Staan gerus saam met ons en sing Everlasting God. So hard as wat jy kan en so passionate as wat jy kan. Strength will rise as we wait upon the Lord. We will
God, you reign forever. Our hope, our strong deliverer. You are the everlasting God, the everlasting God. You do not faint, you won't grow weary. You're the defender of the weak. You comfort those in need. You lift us up on wings like eagles. You are the everlasting. You are the everlasting God. The everlasting God. You do not faint, you won't grow weary. You're the defender of the weak. You comfort those in need. You lift us up on wings like eagles. Hierdie volgende lied wat ons gaan sing is besig om baie vinnig 'n groot gunsteling te word. En ons wil nie net hierdie dak lig nie, maar ons wil oorlog gaan maak in die geestesriem, want Jesus het getriomfeer. So ons sing, laat die lof oor jou lippe loop, want Jesus het elkeen van ons vrygekoop. Kom ons sing lekker saam. Die vyand is verslaan. Die vredefors het opgestaan, Jesus, die oorwinnaar. En elke knie sal val, in die naam, o elke naam, Jesus, die oorwinnaar. Die vyand is verslaan, die vredefors het opgestaan, Jesus, die oorwinnaar. En wie sal val, in die naam, o elke naam, Jesus, die oorwinnaar. Laat die lof voor ons lippe loop, Jesus bloed het ons vrygekoop, oh, oh. En laat die lof voor ons lippe skreef, Jesus het getriomfeer, oh, oh. Vyand is verslaan, die vredefors het opgestaan, Jesus, die oorwinnaar. Elke muur sal val, in die naam, o elke naam, Jesus, die oorwinnaar. Die vyand is verslaan, die vredefors het opgestaan, Jesus, die oorwinnaar. En elke muur sal val, in die naam, o elke naam, Jesus, die oorwinnaar. Laat die lof voor ons lippe loop, Jesus bloed het ons vrygekoop, oh, oh, oh. Laat die lof voor ons lippe skreef, Jesus het getriomfeer, oh, oh, oh. Die vyand is verslaan, die vredefors het opgestaan, Jesus, die oorwinnaar. Elke muur sal val, in die naam, o elke naam, Jesus, die oorwinnaar. Die vyand is verslaan, die vredefors het opgestaan, Jesus,
die oorwinnaar. En elke knie sal val in die naam, bo elke naam, Jesus, die oorwinnaar. Jesus, die oorwinnaar. Jesus, die oorwinnaar. Liefde, juig ons harte en bedenk wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde lief, uit die bron van liefde lief. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde lief, uit die bron van liefde lief. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit God gebore uit die bron van liefde lief, uit die bron van liefde lief, uit die bron van liefde lief. To all who are thirsty, to all who are weak, come to the fountain. Dip your heart in the streams of life. Let the pain and the sorrow be washed away in the waves of His mercy, as deep cries out to deep and we sing, come Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. And all who are thirsty, all who are weak, come to the fountain. Dip your heart in the streams of life. Let the pain and the sorrow be washed away in the waves of His mercy, as deep cries out to we sing, come Lord Jesus, come.
Dis vir my soos altyd is dit vir my lekker om ook met Pinkster te kan begin hierdie jaar en hierdie week. En dit kan eintlik vir ons so natuurlik voel dat ons met iets besig wees waarmee ons in elk geval altyd veronderstel is om besig te wees. Want is nie dat ons net op Jesus fokus en die res van die drie eenheid vergeet nie. Dis nie asof ons net op God fokus en op die ander van die ander twee vergeet nie. Dit is 'n holistiese benadering wat ons volg wanneer ons besig is met die drie eenheid van God in ons eie lewe. Maar dis ook belangrik dat ons op sekere tye van die jaar op sekere goed fokus om onsself ook te belyn daarmee. En dis wat ons probeer doen. Ons probeer onsself belyn met die liggaam van Christus, met die roeping van Christus, met dit wat hy wil hê ons moet doen en werk in ons lewe. En ek sien uit na hierdie week en ek hoop regtig dat jy saam met my uitsien en hier sal wees om te hoor wat is die Heilige Gees besig om te doen in jou persoonlike lewe. Onthou dat ons praat van 'n persoonlike God. En dis wat die Heilige Gees kom doen. Ek wil vanoggend twee skrifgedeeltes saam met julle behandel. Die eerste een is in Handelinge 2 en dan later gaan ek uit Jeremia 29 uit ook lees. So dis alles bekende tekste, jy hoef nie te gaan soek na hulle nie. Jy kan sommer net saam my luister as jy wil. So ek gaan uit Handelinge 2 lees, dan gaan ek terugverwys na Handelinge 1 toe en dan bietjie later sal ek met Jeremia besig wees. Handelinge 2. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel uit, soos van 'n geweldige stormwind, en het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien, wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle afkom. Almal is met die Heilige Gees vervul, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het, om onder sy leiding te doen. Maar, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees, in Jerusalem, sowel as in Judea, en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Die uitstorting van die Heilige Gees is die eeuwelange belofte wat God vir sy mense gegee het. Dis waaroor Jesus gepreek het, dit was die verseëling van Jesus se boodskap. Dit het dit vir hulle moontlik gemaak om eintlik hulle self te verbind aan die Jesus wat nie meer noodwendig daar is nie. Dit was hulle verbintenis met God en met Jesus. En hy is die een wat het vir hulle moontlik gemaak om die werk te doen wat hulle moes gedoen het. Die Gees is uitgegee vir hulle. En dis wat ons celebrate en dis wat hulle ook in daai tyd met die Pinksterfees spesifiek ook op gefokus het. Dit was die Gees van God. God se persoonlike teenwoordigheid by sy mense. En as ons praat van die Heilige Gees, en dis amper vir my die mooiste en die belangrikste van dit wat ek wil sê. Dis God wat persoonlik by jou teenwoordig is. So jy is die kapsule waarin God kies om te woon deur sy Heilige Gees. Jy is die een wat dit vasvang in jou lewe. Jy is iemand wat met die Gees van God gevul word, maar jy is iemand wat naby God is. Nie uit jou perfekte lewe uit nie, maar uit God se keuse om sy Gees te stuur om by jou betrokke te wees. En dis vir ons in hierdie baie die mekaar plek, dat ek net hierdie ding regmaak. Dis vir ons in hierdie baie die mekaar tye waarin ons leef, in ons eie warboel van emosies, in wat ook al jy ervaar, is dit die grootste belofte wat ons het. Maak nie saak wat ek doen vandag, maak nie saak waantoe ek beweeg nie. Ek beweeg in die krag en in die teenwoordigheid van God. Ek wonder of ons dit voel, en ek praat van myself. Ek wonder of ons dit genoegsaam voel. En ek wil as 'n eerste kant opmerking net vandag sê, iewerste moet ons ruimtes in ons lewe skep, in spasies wat ons weet ons ervaring is, God is nie hier nie. Nie omdat hy nie daar is nie, maar omdat ons ervaring of ons optrede of die situasie net so die mekaar is, dat ons voel God is nie daar nie. Iewers moet ons spasie skep dat ons in daai oomblikke dit kan voel. Dat ons in daai oomblik vir onsself die sekerheid kan gee. Ons kan vasmaak aan dit wat klaar waar is. Spasies maak waar ons tot rus kan kom en die asem van God inasem en voel hoe dit in ons harte en in ons gees besig is om te werk en besig is om verandering in ons eie lewe te doen. Want dit is 'n gees wat troos gee.
Dit is 'n gees wat hoop gee. Dis 'n gees wat krag gee en is 'n skepende gees om maar net 'n paar van dit uiteindelik ook maar net te noem. Maar ek wil vandag fokus op dit wat die gees kom doen in ons lewe en dit wat die gees dalk vir ons kom vra uiteindelik. En ek dink van die eerste goed wat ek hoor by die gees in die tydperk waarin ons leef, dat hy ons bekragtig om besig te wees met goed wat onmoontlik en onnatuurlik voel en waarskynlik teen ons eie karakter is ook. Soos ek vandag net in die eerste plek sal sê, daar is so baie fasette van God, maar die van die Heilige Gees, maar die Heilige Gees maak dit vir ons moontlik om die onmoontlike te doen. Hy help ons dat ons iets doen wat buite ons karakter is. Iets wat in ons dalk vaskop in hierdie wêreld en in hierdie omgewing. Iets doen wat skepend is en wat vernuwend is. Onthou wanneer ons praat van die Heilige Gees, dan het die Gees van God af in Genesis 1 al oor die water so sweef. Die Gees van God was betrokke toe daar skepping plaasgevind het. Die Gees van God is betrokke in hoop gee, in krag gee, in onmoontlike regkry. So wat is dit sonder dat ek vir jou sê, maar wat die Gees van God vandag vir jou sê? As ek sê, hy roep jou om by die onmoontlike dinge betrokke te wees. Om by dinge betrokke te wees wat ook buite jou karakter is. Om op te tree as skepend, innoverend met die krag en die gees wat hy vir jou gee. Jy self, wat sê hy vir jou binne in die konteks wat ons nou leef? Want die teksgedeelte roep ons ook om getuie te wees van God. Ek roep julle om my getuies, nie ek roep julle, julle sal my getuies wees. En julle ken al konsentriese sirkels waar my begin, Jerusalem, Judea, Samaria, tot die uithoeke van die wêreld. So as hy sê, ek roep, of ek, jy sal my getuie wees, hoe vra hy jou om sy getuie te wees in die konteks waarbinne God jou vandag geplaas het, tussen jou mense, tussen mense wat nie jou mense is nie, waar ook al, hoe roep hy jou om daarby betrokke te wees? Want as ons sê, hy roep ons om sy getuie te wees, wat vra hy van ons? Hy vra van ons om iets van sy koninkryk, wat op pad is, wat nou al reeds besig is om waar te word, aan dit te bou. Tekens op te rig dat God hier is. Tekens op te rig dat hier is 'n ander manier van leef. God het hier gekom. Hier is die koninkryk van God sigbaar, besig om verandering te bring. Hier het ons om kom plant. Jou konteks, waar plant jy die koninkryk van God? Onthou, dis nie iets waartoe ons streef net. Ons hele lewe gaan as 'n lewe of ons hele lewe bou op tot die lewe hierna. Dan mors ons tyd hier in die binnekant. Maar as hy sê, ek roep jou om iets van my nuwe heerskappy, my nuwe wêreld, my nuwe manier van dinge doen, nou hier gefokus te kry, want hoe roep God jou persoonlik met die krag van sy Heilige Gees vandag. En vir al 200 van ons wat vandag in die kerk sit, vir al 200 van ons lyk dit heeltemal anders. Ek wil jou herinner dat wat ook al in jou gedagtes opkom nou, dat God in die eerste plek weer bemoedig, ek is persoonlik by jou betrokke. Dit waartoe ek jou roep, roep ek jou nie op jou eie nie. Ek stuur jou nie na 'n plek waar ek nie is nie. Ek is klaar daar. Maar my gees stuur jou na die plek waar ek is. Nie na die plek toe waar ek nie is nie. My gees stuur jou na daai plek toe. Ek hoop jy envision dit aan die een kant. Maar dis ook die gees wat vir ons hoop gee. En dan wil ek ook vir jou vra, waar lê jou hopeloosheid vandag? Myne lê meeste van die tyd by die plek dat ek my kind groot maak vir 'n gebroke wêreld, om in 'n gebroke land, in 'n gebroke samelewing te leef. Dis waar my hopeloosheid lê. So as my hopeloosheid daar lê, dan is dit mos ook die plek waar God vir my wil hoop gee. En God wil nie net vir my hoop gee daar in een of ander onmoontlike situasie dat met wonderwerklik als net gaan regkom. Ek dink nie noodwendig so nie, maar hy wil vir my hoop gee in die hoop dat ek daar ook sal gaan hoop gee.
dat ek my eie hopeloosheid sal bestry deur die hoop wat die Heilige Gees my gee, deur hoop te gaan bou. Dis nooit iets wat ek uitkontrakteer aan iemand anderste nie. Waar lê jou hopeloosheid vandag? Meeste jong mense as hulle vra, hoe voel jy oor die konteks waarbinne jy nou is? Dit gaan nie werk nie. Hier's nie hoop nie. Wat so hoop is jy besig om te bou? Aftrede in die tyd van die koninkryk het nooit plaasgevind nie. Om te sê, ek het my deel gedoen, is nie die narratief wat Jesus gevolg het nie. Jy is die een met die gees in jou. So jy is 'n kapsule ook van hoop. Jy is iemand anders se hoop. Jy is vir mense wat jou nie ken hoop. Hoekom is ons so hopeloos dan? En ek praat vir myself. Hoekom is ons so verskriklik hopeloos as ons kyk na die konteks van ons land, die konteks van ons wêreld, alles wat in die einde van die dag verkeerd is? Hoe bring ons hoop daar? Maar hy sê ook, ek sal vir julle krag gee om dit te doen. So, waarvoor sê jy, ek sien nie kans nie? Waarvoor sê jy, dit kan nie wees dat die Here my daarvoor roep nie. Dit kan nie wees dat ek daar moet betrokke wees nie. Onthou, jy het die hoop van die Heilige Gees. Dis ook die krag van die Heilige Gees. Dis die gees van dieselfde krag wat Jesus uit die dood uit op laat staan het. Daai heilige krag is binne in jou. Hoe hou jy dit vir jouself of hoe deel jy dit uit? Is jy bang dat dit soos geld is, dat dit kan opraak, of is dit eerder soos die weduwee se kruik, wat vol raak hoe meer jy dit uitdeel? Vir onmoontlike situasies, daar gee God vir ons krag. Vir situasies wat ons sê, ek weet nie meer wat om te doen. Ek weet nie meer hoe ek hier moet hoop gee nie. Ek kan niks meer doen, want ek het alles gedoen wat ek kan. Is jy bewus van die krag van God wat in jou is? Het jy ingetap op daai heilige bron van krag? Dit is soos iemand wat 'n generator by sy huis het tydens load shedding en hy sit die ding aan en hy plak nooit iets daarin nie. En daai ding loop en loop en loop en wat doen hy? Hy irriteer net die bure. Jy het krag van God in jou. Wat is ingeprop in dit? Wat donker is, wat hopeloos is, wat onmoontlik is en wat kragteloos is. So ek wil daai eerste konteks vir jou skep. Die hoop, die krag en die persoonlike God wat naby ons is. So, waartoe vat ons dit? Nou wil ek julle vat na Jeremia, voor ek daartoe gaan, wil ek julle herinner van ons dubbele burgerskap in hierdie wêreld. Dis nou nie mense wat gelukkig genoeg is om 'n Europese paspoort te hê nie. Almal, elke jong man wat getrou het, het altyd gehoop, hy kry 'n vrou met 'n Europese paspoort, dat hy eendag lekker kan vakansie hou daarso. Dis nie waarna ek bedoel nie. Jy het dubbele burgerskap. Jy is gemaak in hierdie wêreld. Jy is gemaak vir hierdie wêreld. Maar jy is ook terselfdertyd gemaak vir 'n ander wêreld. Vir 'n ander tipe heerskap. En dis nou die lewe hierna, wat ons soms so van bewus word. Die krisis is, as enig van die twee buite balans is, dan maak dit ons die mekaar met waarmee moet ons besig wees. As ons so gefokus is op die hiernamaals, en op die lewe hierna, en ons sien met soveel verwagting uit wat ons moet, maar dis al waarop ons fokus, ons is so heavenly minded, dat ons useless is vir hierdie wêreld, waar ons hiervoor gegee het. Dan is hierdie ding buite balans. As ons so gefokus is op die lewe hier en op ons eie rykdom en ons eie sukses en die beeld en al daai goedjies wat ons vir onsself gee en ons fokus nie op die koninkryk van God waant ons op pad is en wat hier veronderstel is om te gebeur nie, dan is die ding ook skeef en buite balans. Dubbele burgerskap is, of dit beteken, dat ek al twee wêrelde in ag neem. Ek weet waartoe ek op pad is, maar ek weet ook waar ek nou is. Ek weet dat ek nog 'n huis het, waartoe ek eendag gaan, waar ek eendag gaan bly, maar ek vergeet nie die huis waar ek nou is nie, die konteks waar ek nou is nie, en
Ek laat die twee overlap. Ek laat toe dat my ewige burgerskap en my aardse burgerskap overlap met mekaar. Want deel van getuie wees is om daai hemelse burgerskap, daai hemelse wêreld wat op pad is, hier te laat fokus, hier te laat plaasvind, op dit ook te fokus. Nie om hier uit te kom nie, maar om dit hier te bou. Om hier al die ervaring te hê van God se heerskappy, van God se koninkryk, van God se nuwe manier van dinge doen. As dit nie so was nie, dan sou God nie vir Jesus gestuur het nie. Dan sou hy daai aspek van tyd net uitgesny het. Hy sou ons sondes vergewe het en hy sou ons maar net na hom toe laat kom. Hy het Jesus gestuur om vir ons iets te kom modelleer. Vir ons te kom wys hoe hy wil hê ons moet leef. Vir ons kom wys wat die nuwe benadering is. En dit het Jesus sy lewe gekos. Want hy het die mense van sy tyd ontstel. Hy het goed van hulle gevra wat onmoontlik was. Hy het teen hulle kultuur en teen hulle wêreldbeeld en teen hulle samelewingsverband opgetree. En dit het hom uiteindelik die dood gekos. So hoe verstaan ek en jy hierdie dubbele burgerskap? Jeremia 29. Julle ken die teks, ek wil net 'n paar verse lees daaruit. So sê ek die Here die Almagtige, die God van Israel, vir al die ballinge wat ek uit Jerusalem in ballingskap na Babel toe weggevoer het. Bou vir julle huise en bewoon dit. Let tuine aan en eet die opbrengs daarvan. Trou en bring kinders in die wêreld en laat hulle trou en kinders in die wêreld inbring. Julle moet daar in Babel baie word, nie min nie. Bevorder die belange van die stad waarin ek julle gestuur het. Bid tot my vir daardie stad. Want sy belange is ook jou belange. As ek die teks konkretiseer vir my, en ek preek net vir myself vandag, dan nou, en ek sê, die stad waantoe ek jou stuur, bid vir daai stad, want sy belange is jou belange. Sonder om enige iemand wat in 'n regerende posisie van ons stad of ons straat of ons buurt betrokke te wees, as die straat en my buurt se belange my belange is, en dit 'n refleksie is van hoe gaan dit met my, as ek in diep moeilikheid, want is donker, jy sien meer straatlig te oor nie, die paai is vol gate, dis hobbelrig, die paai lyk sleg, alles wat daarmee saamgaan. So as daai belange my belange is, dan het ek 'n probleem. Maar dan is die vraag ook, hoe laat ek die persoon van God, die God wat by my betrokke is, hier gefokus word? Hoe fokus ons hier op hom? Hoe laat ek, wat die hoop binne my het, die hoop hier tot stand laat kom? Hoe laat ek, wat die krag van God, die Heilige Gees se krag in my het, hoe gebruik ek daai krag in my eie frustrasie en woede en irritasie vir die wêreld waarin ons leef? Ons kan nie meer ons verantwoordelikheid uitkontrakteer, net omdat ons goeie mense is wat ons belasting betaal het nie. As ek en jy nie verantwoordelikheid neem vir die plek waar God ons gestuur het na toe nie, hoe gaan ons wêreld lyk? Vir jou kinders en vir jou kleinkinders. Hoe gaan die wêreld lyk wat ek en jy agterlaat? So ek dink, vir baie mense, voel die plek waar ons somtyds is, ook soos ballingskap. Dalk is dit. Jy voel ontuis. Jy voel nie of jy meer hier tuis is nie. Die taal wat jy hoor, maak nie vir jou sin nie. Die goed wat jy sien, resoneer nie met jou hart. Die verval maak jou negatief en hopeloos. Jy voel asof jy in ballingskap is. Maar wat sê hy dan vir ons? In die eerste plek, neem verantwoordelikheid. Want dis wat hy vir hulle gesê het. Neem verantwoordelikheid vir die plek waartoe ek jou gestuur het. As ek en jy hier is, waar jy ook al vandag is, in terme van jou straat, jou huis, jou familie, jou vriende, jou werkers, jou werkgewers, almal wat deel is van jou binneplek. As jy dink jy is toevallig net daar,
dan wonder ek oor wat is dit wat ons glo van God. God laat nie net toevallighede toe nie, God is in elkeen van die oomblikke betrokke. So waantoe stuur hy jou om beter te maak, sodat die stad se belange ook jou belange uiteindelik sal wees. Wat doen ek en jy om te bevorder, dit beter te maak hier op die plek waar ons leef? Waarmee is ons besig? Derdens, bid ons vir dit wat aan die gang is binne in ons omgewing. Of is ons meer in woordewisselings betrokke as mense wat negatief is oor dit wat aan die gang is? En ek is een van hulle. Maar om vir iemand 'n kwaai e-pos te stuur oor goed wat nie werk nie, is nie om betrokke te wees om dit beter te maak nie. Ek moet baie eerlik sê dat ek nie genoeg bid vir ons leiers in ons land nie. Omdat ek self so negatief is oor hulle en die manier hoe goed gedoen word. Maar as die krag van die Heilige Gees in my is, as ek een is wat in ballingskap of in hierdie omgewing bly, dan is ek een wat veronderstel is om in te tree. En nie my gebed te gebruik as 'n manier, Here kom hulle tog net by nie. Of Here asseblief laat 'n weerlig straal hulle tref of wat ook al dit is wat ons bid. Dat hulle tog net wat ook al. Maar dis om myself ook in gebed betrokke te kry by dit wat verkeerd is en by dit wat reg is. En nie by die verkeerd betrokke te raak deur dieselfde te gaan doen nie, maar op hoe manier maak ek die verkeerd reg? Of staan ek maar net apaties en verwag dat ander hierdie wêreld en hierdie omgewing 'n beter plek maak? En wat 'n manier, en ek wil hê jy moet prakties dink, is ek en jy besig om die koninkryk van God te bou in die plek waar die Here ons stuur? Dit vra net jouself. Hy het nie begin deur te vra, hoeveel kan jy gee dat my koninkryk van God hier gebou word nie. Hy het klaar gegee. Hy het die teenwoordigheid van God gegee, hy het hoop gegee en hy het krag gegee. So hy het vir jou gegee. So binne my en jou het ons dit. En dan vra hy, wat doen jy met dit wat ek vir jou gegee het om hier my hoop te verkondig en hier my hoop uiteindelik te bou? Wanneer ek en jy by gebed by iemand betrokke is, dan is dit nie net om ons skuld, om ons gewete leeg te maak. Om te sê, ek het ten minste hiervoor gebid nie. As ek bid, Here, gee vir hom net kos. Wat doen die Here met my? Hoekom het hy vir my die krag en die hoop gegee en die alles wat ek nodig het? En dan bid ek net vir die persoon. Maar as my gebed is, Here gee vir hom krag, dan is jou hande presies dieselfde hande wat doen wat jy veronderstel is om te doen waarvoor jy gebid het. Ek het nou die aand by Hemelvaart 'n gedeelte gelees en ek wil hom eintlik sommer vanoggend weer lees. Wat vir my iets simboliseer van werk met die krag van God, met die krag van die Heilige Gees deur hoopvol te wees. Get up off your knees. Come out of your churches, your mosques, and your temples. God can hear your prayers for peace, justice, and hope in this broken world just fine while you're out creating peace and working for justice and giving hope to this broken world. When are we finally going to realize that humanity is the solution for inhumanity? When will we finally understand that we are all drops of the same ocean? Hurting together, healing together, and hoping together. So don't just pray for the hands to heal the hurting. Pray with hands that are healing the hurting. Don't just pray for arms to help the helpless. Pray for arms that are helping the helpless. Don't just pray for feet to respond to need. Pray for feet that are responding to need. Don't just pray for someone to do something. Be someone who does something. Don't just pray for answers.
wat by hierdie aand sê. So as God ons roep, en hy roep ons ook na sy nagmaal tafel toe, as mense wat leef met die krag van God, mense wat het, wat die vermoë het, om hierdie wêreld waartoe God ons geroep het, beter te maak, dan is die nagmaal ook vir ons herinnering en 'n simbool dat ons leef in die krag en in die woordigheid van God. Hier wanneer ons met die liggaam van Christus betrokke is, kom vra hy vir ons, hoe is jy die liggaam van Christus? Waarmee wil die liggaam van Christus sê jy moet betrokke wees? Die liggaam van Christus lyk baie anders as wat ons dink hy lyk. Wanneer ons by die liggaam van Christus besig is, dan doen dit ook anders as wat ons besef of dink of doen. Wanneer ons die nagmaal gebruik, binne die konteks van Jeremia 29 en binne die konteks van ons wêreld, dan is die ook 'n toekomsverwagting wat ons vandag hier uitspreek. Hier sê ek sien uit na die wêreld waartoe ek op pad is. Dis my toekomsverwagting. Maar ek wil ook daai toekomsverwagting reëel maak, lewendig maak op die plek waar ek nou is. Ek wil dit hier kom bou. So wanneer jy vandag met hierdie elemente van die liggaam van Christus in jou hande sit, en jy kyk daarna, en jy ruik daarna, dan kyk jy ook met 'n spieël aan die binnekant na jouself toe, en vra die Heilige Gees, met sy krag, met sy hoop, met die teenwoordigheid van God, wat in jou is, hoe moet jy besig wees om sy koninkryk te bou? Dis die werk van mense wat gevul is met die Gees van God. En mag jy dit ook ervaar. Die brood wat ons breek, is 'n simbool van die liggaam van Christus. En die liggaam van Christus lyk anderste. En ons commit onsself wanneer ons hiermee besig is, om die liggaam te vat en dit te beliggaam en die liggaam te gaan wees ook. So neem dit, eet dit en dink daaroor na. Die wyn wat ons drink is 'n simbool van die bloed van Christus wat gevloei het vir ons. Dis die bloed wat loop in ons are. Dis 'n hoopvolle bloed, want dis 'n bloed wat vergewe het. Dis 'n bloed wat iets reg gekry het wat ons nooit kon dink of droom nie. En hy het dit reg gekry. Hy het my en jou vergewe. Hy het vir ons hemelse burgerskap gegee. Gebruik dit. Herinner jouself dat jy vergewe is. Maar herinner jouself ook dat hierdie bloed vir jou meer krag gee as wat jy besef of dink of droom. Die dienswerkers kan vir ons die nagmaal bedien. Heilige Gees, ek bid dat U ons sal help, dat ons sal onderskei wat is dit wat U vir ons sê. Wat is dit wat U vir my sê binne my konteks persoonlik? Waarom U getuie te wees? Hierdie wonderlike krag wat ek in my het, Here, wat ons somtyd vir onsself hou, help ons onderskei, Here, met doelbewustheid waarvoor U ons roep. En mag ons U daar vind. Dis waar U ook praat. Dis waar U werk. Ook werk. Mag ons daar, Here, ook U leer ken. Dankie, Here, daarvoor. Amen. Lang genoeg het ons buite gestaan, te lang tevrede met krummels van die heerlijkheid. Vader ons wil deurdruk
na die heiligste voor u staan, soos ons is. Saam met engele wil ons staan, en saam met engele wil ons zijn. Heilig, heilig, heilig is die Heere. Heilig, heilig, heilig is die Heere. Lang genoeg het ons buiten gestaan, te lang, te vrede met krummels van die heerlijkheid. Vader ons wil deerdruk